In Lukas 10 sien ons hoe Jesus besig is om te praat en hy sê vir die mense dat jy jou naaste moet lief hê soos jouself. En hulle vra dan, maar wat bedoel hy met jou naaste? En hy vertel dan die storie van die barmhartige Samaritaan. En ons kom agter dat hy eintlik wil leer dat jy moet enigiemand lief hê. Die ouens waarvan jy hou, jou ergste vyand. Maar dan is daar nog een deel van die storie wat baie belangrik is. En dit is die deel waar die barmhartige Samaritaan los hierdie man wat langs die pad gelê het by die, noem dit dan nou maar 'n hotel, en sê kyk na hierdie man, ek gaan weggaan en ek gaan terugkom, maar wanneer ek terugkom sal ek die oortrokke rekeninge betaal dat julle na hom gekyk het. En ek dink daar's iets belangrik. Ek dink hy het gegaan en gaan werk sodat hy finansies kon hê om na die man om te sien. En ek dink daar's iets om te leer. Ek dink wanneer ons wil gee vir mense vir wie ons omgee of mense wat ons vyand is, dat ons nodig het om vol te wees. En ek hoop dat jy 'n impak in mense se lewens kan maak. Maak nie saak wie hulle is nie. Hê jou naaste lief.